Kom ek vertel jou van gif wat in jou spysvertering uitlek. Half afgebreekte proteïene, bakteriële stukkies wat bekend staan as LPS, gaan deur die intestinale deurlaatbare darm wat veroorsaak is deur suiker en planttoksines soos oxalate en lektines. Oxalate en lektines is plantgifstowwe wat verdedigingsmeganismes is om plante te beskerm. Dis nie tot jou voordeel daar nie. En dit veroorsaak onder andere intestinale deurlaatbaarheid. Alkohol veroorsaak ook intestinale deurlaatbaarheid. So hierdie LPS en ander afvalstukkies gaan in die bloed in. Dit gaan letterlik deur jou darmwand en jy eindig op met LPS wat in die bloed is, afvalstukkies van die bakterieë, en dit is baie gevaarlik. Dit lei tot inflammasie. My nommer is in die bio. Ek kan nie voor Keto word coaching. Ons doen hierdie bootcamps op Google Meet. Jy kan my op jou WhatsApp hê, doen coaching met my met carnivore en keto word en raak ontslaaf van jou intestinale deurlaatbaarheid, jou leaky gut. Herstel jou darmwand, die glikokalix, die epiteelselle. Herstel dit met die carnivore dieet. WhatsApp my.